Wat is lekker? O nee. Ou sokkie. Ew. Kom, laat ons gaan. Lekker, kom ons speel. Hoekom is dit hier? Wat is lekker? O nee, die deur is oop. Daar's haar, Alia Steffi, kom hier. Julle, wat het gebeur? Ons hond is weg. Julle Lieke het uitgehardloop. O nee. Hy is seker nog in die huis. Goed, kom ons kry vir Lieke. Lukke, waar is jy? Waar kan hierdie hond wees? Ek moet soos Lukke dink. Miskien is Lukke honger en het hy kos gaan soek. O, ek weet, ek moet Lukke se gunsteling kos voorberei. Baie vreemd. Ek moet verder soek. Uiteindelik, dis wat ek nodig het. Hoekom hou honde in elk geval daarvan? Lukke, ek het jou gunsteling kos. Lukke, waar is jy? Dit lyk soos voetspore. Miskien is Lieke daar binne? Miskien is Lieke besig om te bad? Niks hier nie. Miskien is dit Lieke? Ja, dit was net die robotte. Lieke, waar is jy, Lieke? Hier is Lieke se gunsteling speelgoed. Miskien is hy binne. Ek het Lieke se speelgoed gekry. Het iemand hom gesien? Nee. Het jy Lieke gesien? Nee. Goed. Miskien jy, meneer Stitch? Ek het nie vir Lieke gesien nie. Ek het net sprokies gelees. Hi, hondjie, is jy hier? Lukke, Lieke. Ifan, kyk. Niks nie. Laat ek aan die ander kant kyk. Hy is beslis nie hier nie. Ek het net die ou sokkie gekry. Enige geluk. Het julle Lieke gekry? Nee, ek het net sy speelgoed gekry. Ek het net sy sokkie gekry. Ek weet wat om te doen. Ons moet plakate druk en hulle buite opsit. Miskien sal dit help om Lieke te kry. Briljante idee, suster. Kom ons spring weg. Klaar. Nou moet ek dit druk. Goed. Ons lieflike hond. Goed, julle, gaan julle daai kant toe. Ek gaan hierdie kant toe. Kom, laat ons gaan. Lieke, Lieke, waar is jy? Ek en Alia kon nie vir Lieke kry nie. Ek ook nie. Waar is Lieke? Ek het hom ook nie gekry nie. Het jy dit gehoor? Ja, Kom ons gaan kyk. O, Lieke, jy is hier. Kyk, ons het Lieke gekry. Woehoe, hoera! Julle wees lief vir julle troeteldiere en kyk mooi na hulle. O nee, kinders, julle is so vuil. O my hemel. Wat? Ek het 'n idee. Ek bel die versorging en ons gaan 'n 24 uur versorgingsuitdaging doen. Goeie idee. Kom ons gaan. Kom gou. Julle is so vuil. Goeiemôre. Hallo, goeiemôre. Ons kom vir Luke. Wow. Luke, is jy bang? Nee, hy is nie bang nie. Haai kinders, verstaan julle regtig wat die uitdaging is? Wat is die uitdaging? Julle moet alles herhaal wat met Luke gedoen gaan word. Julle gaan alles herhaal. Wat dink julle? Wie gaan die uitdaging wen? Wie gaan dit beter doen? Reg. En ek het 'n verrassing vir die wenner. Watter verrassing. Eerstens is ek nogal seker die wenner gaan Luke wees, nie julle nie. Nee. Ek gaan dit beter doen. Ek gaan dit doen. Okay, julle kan probeer, maar dit is nie maklik nie, hoor. Kom ons gaan. Kom ons gaan. Hallo. Hallo. Ja, so eers, watter soort versorging wil julle vir julle hond hê? Basiese versorging. So die basiese versorging sal pels skoonmaak, naels knip, tande borsel en shampoo, dan droogblaas wees. Gaan hy mooi lyk? Ja, hy gaan skoon en mooi wees. Kom ons begin. Kom ons begin. Ja, okay, so. En nou gaan ons met die naalvyl begin. Maak dit seer. Nee, dis net omdat dit die eerste keer is, julle hond is nog bang. Ek is bang vir hom. Nee, moenie bang wees nie. Dis normaal vir die eerste keer. Goeie hond, okay, net agter, net agter. Ons het dit nog nooit voorheen met Luke gedoen nie. Ons is klaar met die naalvyl, so nou begin ons met die ore skoonmaak. Hoekom moet ons sy ore skoonmaak? Omdat daar bietjie stof is, so ons moet dit so een keer 'n maand doen. Dit is genoeg vir oorskoonmaak, vir versorging, vir alles. Ek dink hy is okay daarmee. Ja, hy hou daarvan. Alle honde hou daarvan om hulle ore skoon te kry. So nou is dit klaar. Nou is dit tyd vir 'n bad. Wow. Ek hou daarvan om te swem. Voel hy gemaklik? Ja, sien julle, hy voel ontspanne. Hoekom is daar blou shampoo? Hierdie is organiese shampoo. Dit is medisyne vir die vel. Wow, dis so interessant. Ek hoop regtig hulle gaan nie hierdie ding vir ons naels gebruik nie. Ek dink dit kan dalk pret wees. Nou is ons klaar met die shampoo en opknapper. Nou vat ons 'n tandeborsel vir Luke. Ek haat dit om tande te borsel. Ek ook. Het jy vandag jou tande geborsel? Nee, Nou begin ons met die haardroër. Wow. Nou begin ons met droogmaak. Ek dink hy is baie bang. ek dink ons moet klaarmaak. That's great! Ons is klaar met droogmaak. Ons moet nou bietjie parfuum aansit. Wil jy bietjie parfuum aansit? Ja, natuurlik. Wow. Dit ruik na aardbei. Kom ons verf sy naels. Awesome! Ivan, wat dink jy? Ek dink nie dis vreemd nie. Ek dink dis pret. Julle, ek dink dis tyd dat Luke bietjie rus. En nou is dit julle beurt om alles te herhaal. Is julle reg? Ja. Ek het dit nodig, dink ek. Nee. Nee, jy hou nie daarvan nie. Jy's bang. En doen mekaar se naels of jy kan dit self doen. Ek haat hierdie geluid. O, ek haat daardie geluid. In tekenare, wie anders haat daardie geluid? O nee, moenie my doodmaak nie. Stop dit, genoeg. Jy het nou baie mooi naels. Hoekom doen jy dit aan my? Okay, laat ek kyk. Okay, goed. En jy, klein prinsessie? Okay, goed. Nou moet ons ons ore skoonmaak. Ek het iets vir jou. O, ek maak net 'n grap. Dis groot genoeg vir jou. Wat voel julle, ouens? Kielierig. Kielierig. En jy, Maria? Ek hoor nou beter. Hoe gaan my perd dit nou gebruik? Jy het dit gebreek. Watter perd? My denkbeeldige perd. Wat nou volgende, ouens, stort. Nee. Ja, stort met baie seep. Ek het swemklere vir julle. 1, 2, 3. Ek wil nie eers gaan nie. Ja, Nee, u van eerste. beslis Ivan. Okay. In die bad. Is jy reg? Dis koud. Jy weet dis koud. 1, 2, 3. Dis nie koud nie. Kyk, wat het ek? Dit ruik so lekker. So wat dink jy? Is jy skoon genoeg? Ja. Ek is nie seker jy's skoon genoeg nie. Maria, wil jy volgende wees? Hier is nie 'n Marianne. Waar is Maria? Ivan, het jy vir Maria gesien? Nee, sy's hier. Ja, ek weet, ek is nie so oud nie. Ek dink ek is klaar. Laat ek jou help. Kom hier, goeie hond, goeie seun. That's great! Wow! Excellent! Koud. Koud. Ek dink volgende keer gaan ons nie haar kapper toe nie. Nee. Ons kom sommer hierheen saam met Luke. Kyk, jy is nou so stylvol. Ja. Wie is volgende? Wie is volgende? Ek het vergeet. Maria. Maria, dis jy. Kom ons gaan. Ek kan nie te veel roomys, Maria. Spring in die bad. Bang. Is jy koud? Ja. Weet jy wat volgende gaan gebeur? Nee. Ek is seker jy weet. Klaar hier. Is jy oukei? Maria? Nie seker nie. Dit ruik nie so lekker nie. Ek het iets, wag 'n bietjie. Ek het parfuum vir jou. Excellent! That's great! Nou ruik dit baie beter. Ja. O, ek sien jy het omgetrek. Ja. Wat moet ons volgende doen? Naels. Naels. Reg. Ek het iets. Ek wil nie my naels kleur nie. Watter kleur kies jy? Hierdie een. Hierdie een vir jou. Hierdie een vir jou. Maar ek wil nie my naels kleur nie, want ek is 'n seun. In daardie geval verloor jy die uitdaging. Wil jy die prys hê? Ja. Wag, pappa. Jy moet ook jou naels doen. Ek doen nie die uitdaging nie. Ek help julle net. Excellent! Hoe doen julle meisies dit? Dis mooi. Mooi vir die meisies. O, pappa, dis vir ewig. Vir ewig. O nee. Maria, kan jy dit ook vir mamma doen? Ja, natuurlik. O, maar pappa, ek het 'n idee. Dis wat hulle met my gedoen het. Dis so lekker. Ek staan nou al vir ewig hier op hierdie rollende karretjie. Nou is dit jou beurt. O, Ivan lyk nou so mooi. Nou is dit jou beurt. Ivan, sal jy skool toe gaan met die gekleurde naels? Nee, ek dink my onderwyser sal my doodmaak. Miskien is dit deel van my uitdaging om môre skool toe te gaan. Nee, dan verloor ek hierdie uitdaging, want ek wil nie so skool toe gaan nie. Jy het nog nie die prys gesien nie. Weet jy wat die prys is? Nee. Dis die splinternuwe Ferrari. Ek maak net 'n grap. Ek doen dit vir die eerste keer in my lewe. Ek kon dit beter gedoen het, maar jy wou nie, pappa. OK, ek sal hierdie hand kleur. Ivan, wat is dit? Wag, dis vir ewig. Nee, my naels. Mooi so. Wie het dit beter gedoen, pappa of Ivan? Stem. Ek dink hulle is nogal sleg Dit ruik so sleg. en dit lyk lelik. Ivan, hoe hou jy van jou naels? Ek dink dis nie sleg nie. Dis nie so erg soos jy verwag het nie. Ja, en dis nie regtig sleg nie. OK, jy gaan nog steeds nie daarmee skool toe nie. Dis deel van die uitdaging. Ek sal daaroor dink. Ek maak net 'n grap. Wat? Het jy dit nie gehoor nie? So, ons is amper klaar, maar ek het nog een laaste uitdaging vir julle. Watter uitdaging? Julle gaan dit beslis nie regkry nie. Wat dink julle is dit? Hare kleur. Presies. Nee. Kan ek pink gebruik? Pink. Jy wil pink hê. Ja. Pink vir jou. Ek wil ook pink hê. Kan jy dit in die stort afkry? Ja. Okay. Waar is die pink? Nee, Ek sal sommer net dit doen. Maria is eerste. nee, nie oral nie. Maria, jy het dit al voorheen gedoen. Ek onthou. Ja, ek weet, maar kyk hier. Okay, Ivan, nou is dit jou beurt. Ek dink dis genoeg. Kan ek kyk? Kyk net vir jou. Jy is so mooi. Julle nie in my oë nie, asseblief. Nou is dit klaar. Ek kan sien. Het ons 'n spieël hier, né? Kyk na die kamera. Excellent! Nee, ek het my kop. Hou jy daarvan? Ja. Kom ons gaan skool toe. Kom ons gaan skool toe. Nee. Nou is dit julle beurt, intekenaars. Fantastic! Nie op my kop nie, net my hare. Fantastic! That's great! No way. Wat van Luke? Kom ons verf hom. Nee. Hoekom? Ek het ingestem om te verloor, maar nie dat hy geverf word nie. Ek ook. Hoekom? Dink julle dis nie gesond nie? Ja. Goed. Dan is ons hier klaar. Maar wie het gewen? Kom ons kyk. Kom ons gaan. Kom ons vat die uitslae van die uitdaging saam. Goed, ons het almal ons naels geknip. Ja. Waar is ek? Dis wat hulle aan my gedoen het. Maar jy lyk so vuil en deurmekaar. Toe kom. Wat is volgende? Volgende het ons almal gaan stort. Jy ook, Ivan. Ek onthou nie. Ja, ek ook. Volgende. Hare. Ja, hare. Hare, goed. Goed, Ivan. Nou is dit jou beurt. Maar ons wou nie hê Luke moet sy hare kleur nie, maar hy wen nog steeds. Stem julle saam? Ek stem saam. Wat van ore? Ja, ore. Probeer een gebruik. Hoe voel dit julle? Kielierig. Goed. Ek gaan julle pryse haal. Ek is so opgewonde. Ek is Awesome. Wat dink jy gaan die prys wees? Ek dink 'n nuwe hond. Nee, ek dink Luke weet. Wat dink jy, Luke? Hy dink dit gaan 'n rooi Ferrari wees. Maar wag, Luke kan dit nie eet nie. Dis net vir mense. Ek het iets spesiaals vir Luke. Wow, wil jy dit hê? Excellent! Lekker. Wow, kan hy dit eet? Ja. Hoe word dit gemaak? Dis baie lekker. Jy weet, spesiaal vir honde. Kyk na hom. Fantastic. Hou jy daarvan, Luke? Aha. Ek dink so. Hoe kan Luke dit eet? En daar is 'n spesiale prys vir pappa. Dis myne. Kan jy dit nou probeer? Seker. Jippie. Gee my die mes. Waar's my mes? Okay, dankie. Wow, so mooi. Ek wil hierdie een hê. Nee, hierdie een, hierdie een. Ek wil die grootste een hê. Ek wil hierdie een hê. Ek wil hierdie een hê. Ek het 'n vurk nodig. Is dit vir my? Nee, Goed, ons sal dit later eet. Vat hierdie en hierdie. Dankie. Kom ons probeer dit. Luke, vat jou been. Vat jou been. Like en subscribe. Maak gou voor Luke ons koek opeet. Totsiens. Totsiens. That's great!